Goeiedag elkeen, Heinrich Bester weer hier. Die vraag is, watter skatte is u besig om aan ander mense dan nou ook so bekend te maak, wat hulle dan nou ook so kan nastrewe? En dit is 'n probleem wat homself maar al hoe meer en meer na vore bring tussen die liggaam van Christus in die lidmaat van 'n gemeente, as die mens het so wil stel dan, maar ook lewend is tussen vele leiers. En dit is die vraag, want die skrif sê vir ons dat ek en jy moet vir ons skatte by mekaar maak, wat nie deur mort en deur roes verniel nie, maar ons moet ons skatte by mekaar maak en naar die geestelike realm, dinge wat vir my en vir jou waarde gaan het, wanneer ek en jy ons hoofde hier neerlê hier op aarde. Ons moet nie dinge by mekaar maak wat deur mot en deur roes verniel word en deur diewe ingebreek kan word en so aan nie. Maar Johannes 12 verklaar ook vir ons, hy sê, maar die mens, hy sê die eer van die mens meer lief gehad as die eer van God. Ons sit in 'n omgewing, ons sit in tye waarin ons leef dat God se woord vir ons verklaar dat daar's twee dinge wat ek en jy, daar's vele meer, maar daar's twee dinge wat ek en jy moet ter harte neem, is dit is dat 'n kind van God is nie veronderstel om met die woord van God te kompromeer nie. Ek is nie veronderstel om enigsins my goedkeuring weg te dra vir dinge wat die skrif teenstrydig is nie. En dit is wat ek en jy moet onthou, is dat ons sit in hierdie posisie, dat daar is mense wat vir jou sê, kinders van die Here, wat in haar arrogantie ingegaan het, wat vir jou sê, maar God wil hê dat jy moet 'n dubbelverdieping huis het. Dis leens. Hulle sê, God wil hê, jy moet 'n hoë tipe klas voertuig bestuur. Dis 'n leen. God het nog nooit vir jou gesê, dat jy moet strewe na mot en roes. En ons kan die lys maar net aangaan daarmee, wat 'n klomp leens promoveer. So my vraag is weer vandag, wat is die skat, wat ek en jy tot die mense hart bring? Want jy kan mense wat onvaste siele het, kan jy inspireer om die soeke te het na die aardse dinge. En dan begin jy die mens aanhang meer lief te hê as wat jy God lief het en God se eer rondom sy woord. As jy nie meer 'n siele las het om die woord vir iemand te gee nie, is daar 'n probleem. As jy 'n strewe het om die aardse dinge te bekom, en nie meer wat God se wil vir jou lewe is nie, het jy 'n probleem. Wat verkondig jy as persoon tot die ander persoon, of jy as leier tot die gemeente? Wat is die waarde van jou skat? Ewig, of is dit mot en roes? Dink na daaroor. Ons word nie jonger nie, ons word ouer. Daar is een tree tussen my en die dood, en elkeen sal sy eie pakkie dra. Wat verkondig jy en ek? Groete.